Goeiemiddag graad 11s en 12s. Vandag doen juffrou 'n klas vir julle saam. Dit is hersiening van analitiese meetkunde graad 10 werk. So we're going to do a little bit of revision. Analytic geometry, it's all grade 10 work and this is theory. Very important that you know this very well. Kom ons gaan kyk gou-gou. Analitiese meetkunde is lynmeetkunde. Dit is waar ons 'n klomp teorie onder die blad moet hê. Byvoorbeeld, die eerste leerwerk wat ons moet ken is the distance between two points. So if you look at the coordinate A and B, we can measure the distance or we can work out the distance from A to B. Om dit te doen, werk ons met die afstandsformule. Die afstandsformule gee die afstand vanaf punt A na punt B. En jy moet vir hom uit jou kop uitken, that's the root of, okay, XA minus XB squared plus YA minus YB squared. Moet dit uit ons kop uitken. So, wanneer ons 'n koördinaat het by punt A, dan noem ons hom die x van A, y van A. If you've got a coordinate at point B, it's the x of B, y of B. So if you want to work out the distance, you simply substitute it into this formula. Graad 11 en 12, dis baie belangrik dat wanneer ek my berekeninge doen, is dit beter om AB kwadraat te bereken. So as ek AB kwadraat bereken, dan sit ek nie die wortel oor die hele vergelyking nie. That's much easier. Determine that first, want die wortel maak dit vir jou baie moeiliker. So bepaal dit eers, en as jy AB kwadraat gekry het, then you simply get the root of your answer. Baie makliker. Goed. Dan die tweede ding in analitiese meetkunde is to determine the midpoint of a line segment. The midpoint of a line segment, we need to know the formula to, en onthou, jy kry nooit formule blaaie nie, behalwe as jy aan die einde van matriek jou eindeksamen skryf, of dan departementele eksamen. So al die formules moet jy uit jou kop uit ken. So to determine the midpoint, middelpunt maak ons 'n groot hoofletter, M, en ons wil die middelpunt bepaal van die lynstuk AB. Now that's very easy. The midpoint is also a coordinate. So al wat jy doen is jy tel jou twee x waardes bymekaar en jy deel dit deur 2 and you add your two y values, the y coordinates, and you simply divide it by 2. Then you get your midpoint. Baie maklik om jou middelpunt te kry. Wanneer dieselfde afstand van punt A, of 'n punt, dieselfde afstand is van punt A en punt B, dan weet ons die afstandsformule se antwoord gaan dieselfde wees, né? So if you get the distance formula to be the same from point P to A and P to B, then we know that these 2 points are the same distance from this point P. That's a bit logic. So kom ons gaan kyk dan. Die volgende formule wat ons kry is wanneer ons die gradiënt van 'n lynstuk bereken. The third thing that you must know already is to determine the gradient of a line segment. Gradiënt gaan ons met 'n klein lettertjie M beskryf. And remember, the gradient is the difference in y on the difference in x. So ek het die verandering in y. So jy kan begin by IA minus AB op XA minus XB. And what's very important here, grade 11s and 12s, if you switch this to, it's wrong, you get 0.
y moet bo wees, x moet onder wees, and it must be the difference, minus. You can change the formula to yb minus ya, but then it must be xb minus xa as well. Very important, maar jy gaan dieselfde antwoord kry. Goed, that's a gradient to determine the skewness of the line, die gradient, die helling van ons lyn. Ons het dit ook gedoen in reguit lyne in graad 10, 11 en 11 en 12. Gradient van 'n lynstuk. The next thing, learning work, very important that you must remember, is again, when two line segments are parallel to each other, like that sign shows us that AB is parallel to CD, ons skryf dit ook so, AB is ewewydig aan CD, dan beteken dit dat die gradiënt van AB is gelyk aan die gradiënt van CD. Learning work, very, very important. Perpendicular lines, loodregte lyne, as QR loodreg is op AB, dan weet ek, en ek skryf dit so, AB is loodreg op QR, of andersom. QR perpendicular aan AB, wat beteken dit dan? Bitter baie belangrike leerwerk. Then you must be familiar with the gradient of AB times the gradient of QR will always equals minus 1. As twee lynstukke loodreg is op mekaar, is die gradiënt van die een maal die gradiënt van die ander een se antwoord altyd minus 1. Then the last thing that I want to revise from grade 10 is when points are on the same line, we name them collinear. As punte voorkom op dieselfde lyn, dan noem ek dit kolineêre punte. So, how can we determine whether points are collinear? Wanneer ek die gradiënt van AB gaan uitwerk, wel dan sal dit gelyk wees aan die gradiënt van BC, en dit sal ook gelyk wees aan die gradiënt van AC. Then I know that these points are on the same line, they are collinear. So if you must prove points to be collinear, you simply prove this. Graad 11 en 12, hierdie is die basiese beginsels van analitiese meetkunde wat julle alreeds onder die knie moet hê. Make sure that you know this very well. You must know all the formulas, and now we can go on with the exercises and the new grade 12 work. See you next lesson. Bye.